Hi, dit is weer Janie. Vandag gesels ons oor: moet ek my tong skoonmaak? 'n Groot definitiewe ja. Ons tong is 'n wonderlike orgaan in ons liggaam wat bestaan uit honderde duisende papillae wat amper soos 'n mat oppervlak op ons tong se oppervlak lê. Nou, baie van ons kospartikels, plaak en bakterieë veral gaan sit bo op die oppervlak van ons tong. Dit veroorsaak slegte asem. Dit kan plaak opbou binne in ons mond, as ook veroorsaak dat jou tandvleis bloei. Nou, hoe maak ek my tong skoon? Daar's verskeie maniere wat jy kan jou tandeborsel self gebruik. Mens kry ook oulike tongskrapers, mens kry plastiek tongskrapers en ook metaaltongskrapers. Nou, wat jy doen, is jy sit die tongskraper aan die agterkant van jou tong, maak seker jy kom so diep as wat jy kan op jou tongoppervlak en skraap jou tong skoon. Dit gaan maak dat jou asem varser ruik, dit gaan help dat jou mond, dit rond so half jou mondhigiëne roetine af om seker te maak dat jou asem is heerlik vars en daar's nie plaak en bakterieë wat agterbly in jou mond om verdere probleme te veroorsaak nie. As jy enige vrae het oor verdere mondhigiëne, oor hoe om jou mond in tip-top kondisie te hou, kom besoek my gerus hier by Dr. Ivan Marks en ons stap 'n pad saam na jou nuwe vars asem. Your dentist, your choice.